Hier is dalk iets vir jou vanaand wat net dalk frustreerd voel. Jy voel nie jy kan meer aangaan nie. Jy voel net soos, Here, ek het nie meer die krag nie. En ek voel ons almal in daai tye en ek voel so selfs vanaand het ek daai oomblik gehad en ek voel net ek moet net alles net een kant toe skuif vir 'n oomblik en net bietjie hoor van die Here af. Here, wat wil U vir my sê? Here, help my. En julle, ek maak seker van die mooiste verse oop wat die Here my al so baie terug toe gevat het en hy het my net nou weer daartoe gevat. Maar ek het nou die ander deel van die vers ook gelees en dit sê hier in Jesaja 40 vers 28 tot 31. Luister hier mooi. Het jy nog nooit gehoor of verstaan nie? Weet jy nie dat die Here van altyd af God is nie? Hy is die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg of gedaan nie en niemand kan die dieptes van sy insig meet nie. Hy gee krag aan die wat moeg is. Hy maak die kragteloses sterk. Selfs jong mense raak uitgeput en afgemat. Baie jong mense struikel en val. Maar dit sê in die vers 31 en ek wil regtig hê dat julle hier mooi luister. Maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal hulle krag terugkry. Hulle vlieg hoog soos arende en hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoed word nie. Sjoe. Sjoe, sjoe, sjoe. En dis wat dit net vat. Vat wat jy voel vanaand en sit jou hoop in die Here. Sit jou hoop in die Here. En ek praat selfs vir myself vanaand. Soos as jy voel jy kan nie meer, as jy voel jy het nie meer daai nie, gaan net na die Here toe. Hy soek net jou. Hy soek meer van jou. Hy soek elke liewe deel van jou hart. Hy is lief vir jou. Hy het 'n groot plan vir jou lewe. Maar sit jou hoop in hom. Hou op jou hoop in sit in jouself, in jou gedagtes, in jou kop. Dit gaan nie werk nie. Begin jou hoop in die Here sit. Begin staat maak op die woord. Op die woord is ons standmaak. Dit is ons alles. Dit is ons fondasie. As ons lewe begin afhang van die woord en nie van onsself nie, dan gaan ons wees, soos dit sê in vers 31, soos daai arende. Ons gaan hoog vlieg en ons gaan nie moeg word nie. Ons gaan nie gemartel word nie. Onthou dit vanaand, as jy dalk bietjie moeg voel en jy voel net bietjie gefrustreerd, weet net dat ons het 'n God wat nooit slaap of sluimer nie. En dis die presiese God wat aan jou kant is. Geseënde aand julle, liefde, bye bye.